Elke knal op. My tweede stel tande deurgeknars. Soos ek gesoek het na 'n plek waar ek alles kan kry waarna ek soek. En toe kry ek hom. Hartmark, net so neffens Hartbeespoortdam. Ek wil vir julle sê, hulle het alles van wat laag is tot wat hoog is en alles tussenin. Ek het nog nie so verskeidenheid gesien nie, maar stap saam met my deur. Ek gaan dit vir julle wys. Ek het hulle goed gemeet. En hulle is die enigste plek vir kers en kopies wat die toets geslaag het. Maar hier het ek goed gesien wat ek nie gedink het. Mens behoort te sien as jy op my ouderdom is. Nou kyk, hier gaan ons. Kom Elfs. By elke kuier, het sy vir Kersfees of 'n gewone naweek is, het jy die voorgereg nodig. Hierdie is 'n geskenk met 'n duidelike boodskap. Die self-raising flower. As dit nie self kan reis nie, kan jy bietjie handjie bysit. Okay. Dit lyk soos kondome, maar dit is nie. Dit is glaskondome. Jy sit hom oor jou glas, dan kan niemand goed in jou glas gooi nie. 'n Glaskondoom. As jy bietjie van die kinders al wil wegkom, trek vir hulle camo aan, dan raak hulle in die bos weg as jy hulle soek. Maar die meisies wat soet is, kan so 'n pakkie kry. Dan kan jy hulle maklik opspoor. As jy nie die kind wil opspoor nie, gee so 'n pakkie, dan verdwyn hulle in die bos. Ideaal oor die Kerstyd. Alhoewel hierdie 'n deurstopper is, is daar niks wat jou keer om so 3 of 4 te koop, laat die kinders bietjie hamergooi kan doen met hierdie. Ag, gaan hulle se mekaar raak voordat hulle mekaar dan troos ook. Dit spaar jou baie tyd sodat jy bietjie kan kuier. En daar's niks wat 'n reflektor vest nie kan regkry nie. Imagine die speedkop trek jou af en jy klim met dieselfde vest as hy uit. Dan wie met die braai van wie betaal? Hierdie is verpligtend oor die Kerstyd. Daai mense wat so wil horries kry, 4 uur die middag wil braai. Hierdie dingetjie is verpligtend. Jy moet hom daai om vir hulle te sê bly net kalm, ons gaan braai. Okay. Ek sê nie as mens ouer word, word jy luier nie. Jy word net slimmer. Nou check hierdie ouetjie. Jy sit hom so in jou braaier, steek hom net so in die brand. Die hele ketoeter. Hulle sê 'n boer maak 'n plan, maar 'n ou boer maak twee planne. Dis jou take away vuur. Hier staan julle nou by die heel nuutste gedeelte. Dit was altyd sulke hout Wendy houses. Kyk wat het hulle nou gedoen. Hierso is mooi maakplekke, nog mooier maakplekke, maar regtig in hierdie stil atmosfeer. 'n Lifestyle living en natuurlik ietsie vir die soettand en 'n biltong en natuurlik die Bospelwinkel wat nou ook hier is. So as jy enigiets van Bospel wil hê, maar jy wil dit eers aanpas om te kyk hoe rek dit, hoe strek dit, hoe voel dit, kom jy na hierdie Bospelwinkel toe. En die cherry op enige kuierplek se koek is hierdie. As kinders lekker kan speel en hulle self kan besig hou. Hierdie is die nommer, numero uno alles. En as jy nou moeg geshop is en jy het alles gekry wat jy nodig het, pak jou sakkie hier in by die Tin Roof. Al wat ek vir jou kan sê, as jy dit nie by Hartmark kry nie, dan wil jy dit nie kry nie. Want as jy dit nie hier kry nie, bestaan dit nie. Gegroet van Martie.